Die laaste flintertjie reënboog. Jakkie stap elke dag van die skool af huis toe. Hy stap deur 'n groen vallei waar koringklokkies blom en skape knabbel. Terwyl hy stap, fluit hy 'n deuntjie. Jakkie kan meer deuntjies fluit as enige ander kind op skool en hy kan elke deuntjie onthou wat hy ooit gehoor het. Dit was omdat hy in 'n windmeul gebore is. En op die oomblik van sy geboorte het die suidewind geswaai en wes geword. Nou kan Jakkie die wind sien terwyl dit swaai. En dit is iets wat baie min mense kan doen. Terwyl Jakkie eendag met die bospaadjie huis toe stap, hoor hy die westewind kla en sug. O wee, o wee, ag nee, en ag nee, ek het dit vergeet. Wat het jy vergeet, wind? Vra Jakkie en kyk na die wind. Die wind is bruin en blou en golwend met goue tinte. My deuntjie, my gunsteling deuntjie. Die een? Vra Jakkie en hy fluit dit. Die wind is ingenome. Daar's hy, dis die een, slim seun. En die wind streel deur sy hare, laat sy kraag oorent staan, terg hom vriendelik. Ek sal jou iets present gee, sing die wind op die deuntjie wat Jakkie gefluit het. Wat wil jy hê? Jakkie dink vinnig en sê: Ag, ek wil so graag my eie reënboog hê. Want in die groen vallei is daar dikwels pragtige reënboë, maar vir Jakkie hou hulle nooit lank genoeg nie. Jou eie reënboog? Dis 'n moeilike een, sê die wind. 'n Baie moeilike een. Vat die emmer en stap oor die veld tot jy by Pouvleur kom. Daar moet jy 'n hele emmer vol sproei vang. Dit sal baie lank vat, maar as jou emmer daarvan oorloop, kry jy miskien iets daarin wat vir jou 'n reënboog gee. Gelukkig is die volgende dag 'n Saterdag. Jakkie neem 'n emmer en 'n bietjie kos en stap oor die veld na die waterval wat hulle Pouvleur noem. Want waar die water oor die kraanse tuimel, maak dit 'n sproeireën waarin wonderlike poukleure skyn en glinster. Daar die hele dag staan Jakkie by die waterval en vang die sproeireën in sy emmer. Hy word papnat. Eindelik, net voor son onder, is die hele emmer propvol sproei. En nou, in die emmer, sien hy iets wat vinnig in die rondte swem. Iets wat soos 'n reënboog glinster. Dit is 'n vis. Wie is jy? Sê Jakkie. Ek is die gees van die waterval. Gooi my terug en jy kry 'n geskenk. Ja, sê Jakkie. Ja, ek sal jou teruggooi. En mag ek asseblief my eie reënboog kry om in my sak te hou? Sê die watervalgees. Ek sal jou een gee, maar reënboë is moeilike goed om te hou. Dit sal my verbaas as jy dit selfs tot by die huis kan dra. Nou ja, hier is dit. En terwyl die watervalgees met 'n hoë boog in die waterval terugspring, is dit asof 'n reënboog uit die sproei in Jakkie se emmer gegiet word. Oh, hoe pragtig! Jakkie gryp die reënboog, hou dit soos 'n serp in sy twee hande en bewonder die skitterende kleure. Hy rol dit versigtig op, sit dit in sy sak en begin huis toe stap. Op pad huis toe gaan hy deur 'n woud en op 'n donker plek tussen die bome hoor hy iemand jammerlik huil. Toe hy gaan kyk wat dit is, vind hy 'n ratel in 'n slagyster. Seun, my liewe seun, kreun die ratel. Laat my vry, anders kom mense met honde en maak my dood. Maar hoe kan ek jou vrylaat? Ek wil graag Maar ek kan die yster nie oopbuig nie. Steek die punt van die reënboog in die slagyster. Dit sal oopgaan. En waarlik, toe Jakkie een end van die reënboog tussen die kake van die yster instoot, spring hulle oop en daar is die ratel vry. Baie, baie dankie, hyg hy, en hy verdwyn by sy tonnel in. Jakkie rol die reënboog op en sit dit in sy sak terug. Maar die kake van die slagyster het 'n groot stuk afgeskeur en dit waai op die wind weg. Aan die rand van die bos staan 'n klein huisie waarin ou tante Skeller woon. Sy is 'n baie suur ou vrou. As 'n kind se bal in haar tuin spring, bak sy die bal in haar oond tot dit houtskool is. En alles wat sy eet is swart: gebrande roosterbrood, swart tee, swart olywe. Sy roep vir Jakkie: "Seun, gee my tog 'n stukkie van daardie reënboog wat ek by jou sak sien uitsteek. Ek is baie siek. Die dokter sê ek het reënboogpudding nodig om my beter te laat voel." Jakkie is niks lus om vir tante Skeller 'n stuk van sy reënboog te gee nie, maar dit is waar dat sy siek lyk. Stadig stap hy by haar kombuis in. Met 'n broodmes sny sy 'n groot stuk van die reënboog af. Toe maak sy 'n deeg van warm melk en meelblom, roer die stuk reënboog daarby in en bak dit. Toe dit koud geword het, sny sy skywe af en eet dit met botter en suiker. Jakkie eet ook 'n skyf. Dit is heerlik. Dit is die beste ding wat ek die afgelope jaar geëet het, sê tante Skeller. Ek is moeg vir swart brood. Ek kan voel hoe hierdie pudding my gesond maak. Sy lyk bepaald beter. Haar wange is pink en sy glimlag byna. Wat Jakkie betref, toe hy sy klein stukkie pudding geëet het, groei hy 9 centimeters. Ek dink jy het nou genoeg daarvan gehad, sê tante Skeller. Jakkie sit die laaste stuk reënboog in sy sak terug. Daar's nou maar min oor. Toe hy naby die windmeul kom waar hy woon, hardloop sy suster Tilly hom tegemoet. Sy is maar 4 jaar oud. Terwyl sy hardloop, struikel sy oor 'n klip, slaan op die grond neer en sny haar been. Daar kom bloed uit die wond en Tilly begin huil. Ag, kyk my been, dis vreeslik seer. Ag Jakkie, sit asseblief 'n verbandjie om. Wel, wat kan Jakkie doen? Hy haal die res van die reënboog uit sy sak en bind dit om Tilly se been. Daar is omtrent net genoeg. Hy kan nog net 'n klein stukkie, 'n flentertjie vir homself afskeur. Tilly is dol oor die reënboog om haar been. O, hoe pragtig! En dit bloei nie meer nie. Sy dans weg om vir almal te gaan wys. Jakkie bly agter. Hy kyk 'n bietjie bedroef na die flentertjie reënboog tussen sy duim en wysvinger. Toe hoor hy iets in sy ore fluister en hy sien die westewind paljaar, die ene geel en bruin en pink. Nou ja, sê die westewind. Die gees van die waterval het jou mos gewaarsku dat reënboë moeilik is om te behou. En selfs sonder 'n reënboog is jy 'n baie gelukkige seun. Jy kan my hoor sing en jy het in een dag 9 centimeters gegroei. Dis waar, sê Jakkie. Hou jou hand uit, sê die wind. Jakkie doen dit en die wind blaas op die flentertjie reënboog soos iemand op 'n vuur blaas om dit te laat brand. Soos die wind daarop blaas, groei die flentertjie reënboog. Dit word al groter. Dit styg in die lug op. Dit vorm 'n boog wat oor die ganse hemel strek. Nie net 'n enkel reënboog nie, maar 'n dubbele, met een reënboog bo en een onder. Die onderste reënboog is die grootste en kleurigste wat Jakkie nog ooit gesien het. Lank hang dit daar. Hy verkyk hom daaraan. Dit is pragtig. Toe, stadig, smelt die reënboog weg en verdwyn. Toe maar, sê die westewind. Môre is daar weer 'n reënboog, of Volgende week. En ek het dit in my sak gehad, sê Jakkie. Toe stap hy by sy huis in om te gaan tee drink.